Goeienaand en baie welkom bij nog een episode van Duet Online's Impact Program. Vanavond saam met my hier in die studio is Jan Adrian en Jander. En hulle het een amazing ding beleef van hulle gesin waar die Here wonderwerk vir hulle kom doen het. En ons vertrou sommer dat jy... Ek slaap nog weer, my... Nee, dat is fijn. Dat ek nou wakker word. Goeienavond en baie welkom bij nog een episode van Duet Online's Impact Program. Vanavond saam in die studio hier is Jander en Jan Adrian. En die Here het vir hulle in hulle leven en hulle gesinne wonderwerk gedoen wat ons vertrou ook jou leven sal aanraak. As jy ons so volg op die program woensdag na woensdag, dan sê jy weer dat hierdie program gaan specifiek om God die eer te gee en om stories te gaan soek van waar hy steeds vandag bezig is. Wat doen hy, wat sy werk doen hy? En ek denk in jylle leven het jylle een actieve story van hoe die Here jylle leven aangeraak het, praktisch, maar ook dier een wonderwerk. So saam met my dan nou hier, Jander, ek het gevra dat hy homself sal voorstel en jylle in die story sal vertel. So sê vir ons, wie is jy, wat doen jy, wat so sport doen jy, en dan vertel jy vir ons wat het gebeur en wat so deel van jou lichaam met die Here kom aanraak. Okay. So ja, ek is Jander, ek speel hockey, ek is 14 jaar oud in hoërskool, volksskool, en ja, dis maar dit, ja. En Jander, vertel vir ons, jy, ek het julle gevra om te kom, omdat daar iets in jou lichaam gebeur het met die sport saam. Vertel vir ons, wat het gebeur, wat om jou knie gebeur, wat het met die school gebeur, en hoe het julle uitgevind dat het ernstig is? Okay. Ja, so, ek is hier jaar graad 8, en met graad 8 kom ontgroening natuurlijk, en ja, en met hierdie ontgroening het ons nou, ons eie soos, hoe kan ek sê, ons sportbijeenkomst gehad, maar net vir die volkieskinders. En ek spring toe ver, en ek spring toe in die sandpit, en ek land skeef. En my knie draai skeef, en ek voel toe pijn in my knie. En ek sê toe vir my ma na die tyd, oja, en toe skryf ek in vir die hoogspring, want ek spring ook hoog, en ek sê dan te sê sorry. Hoogspring en hokkie. Ja, hoogspring en hokkie. Toe skryf ek in vir dit, maar ek spring toe nie, nou nie, want my knie is nou baie seer. En ek gaan toe, by die competitie wat hulle nou, die groot competitie, nou, toe spring ek nou in any way, want soos my knie is toe nou al beter gevoel, maar hy is nog steeds seer. En ek sê vir my mama, my knie is seer, ek denk ons moet al kyk, dat iets nie fout is nie. En ons gaan toe na 3 mense toe, ek weet nie wat sy volgorde het was nie. Ons het eerst na die fysio toe gegaan. En hy kyk toe na die mobiliteit van my knie en hy sien, nee, is iets is fout met hierdie knie. Hy dink my ligament is geskeur. En ons gaan toe na, hy sê toe ons met een MRI scan vat. Dit is een bietjie duurder, maar hy sê hy gaan ons kan seker maak die knie. Ja, dat heeft die ligament af of een ding, nee. Ja, en ons gaan kyk toe en hy vat die scan en hy sê toe nee, die ligament is definitief af. Hy kan sien hoe die ligament geskeur. En hy sê ons moet nou opereer, hy gaan met opereer, want hy kan nie van self nou weer connect nie. En ja, intussen is ek bezig met hierdie jeugaksie, wat ons dinsdaande by mekaar kom, en dan bid ons in ons worship, en ja, en toe by een van hierdie aksies, toe hoor die meneer nou, ons ouwe meneer was daar so, en hy hoor toe nou my knie is, my ligament is geskeur. En hy vraag toe dat ons vir my knie gaan bid. En hulle bid toe vir my knie, en daarna toe voel my knie nou baie beter. Ek bedoel, ek kon spring op en af, en ja, hy was soos fine. Maar ons moet nog steeds opereer. En ek sê toe vir my pa in die kar, hoor jy papa, my knie voel baie beter. Ek denk ons moet ook vir nog een MRI gaan, net om seker te maak dat soos, want ek denk my knie is reg, so dan hoef ons nie te opereer nie. My pa sê toe, hoor jy, ons het klaar betaal vir die, ons het klaar betaal vir die operatie, so ek denk die MRI gaan, dit doen nie, want dis 7,000-8,000 rand. Ja, en alles is klaar. Alles is klaar. So toe gaan opereer ek nou, voor jy by die operatie kom. Ja, sorry. In ander woorde, wat jy sê is dat, jylle was reeds by die 4 van die professionele ouwens, dokters, orthopede, fysiotherapeute, allemaal het saamgestem, daar is een ligament in jou knie geskeer, toe gaan jylle vir die MRI scan, en hy wys toe, nou, daar is een ligament geskeer.
En hulle sê toe nou, goed, die enigste manier is, jylle moet opereer. So alles is geboek, jylle gaan hospitaal toe, jy gaan operasie kry, want jylle ligament is geskeur. 100%. Alright, nou, toe hulle vir jou gebid het daai aand, hoe, vertel bykie vir ons, wat het jy voor die tyd gevoel, wat jy na die tyd gevoel? Het die pyn weggegaan, het jy om getoets op een manier? Ok, so, my knie was nie soos, jou tyd soos seer, omdat die ligament geskeur het, nie. Hy het soos seer geword, en soos begin vannacht beweeg, as stap pas, of soos, ek begin spring, dan het hy begin seer raak. So, voor die tyd, toe voel ek soos, daar is iets fout in my knie, en toe hulle bid, toe vraag die meneer vir my, soos, wat kon ek nie doen, voordat hulle vir my gebid, en ek sê, ek kon nie spring nie, anders was het seer. En ek spring toe daar op en af, en dit was soos 100% reg. En, hy weet nie, maar soos, kinders hou nie daarvan om trappe af te klim, he. So wat ons doen is, julle gly op hom af, of jump op hom. Ons jump hom af. En ek kyk toe na tyd, en ek sê van, as ek nou regtig wil sien, hierdie knie is fine, dan ga ek nou hierdie trappe jump. En ek jump hulle toe, en my knie is soos, en jy voel toe niks. En ek voel toe niks. Wonderlik. Ja. So jylle gaan een operasie hou, en hier gebeur hierdie wonderwerk. Nou ek weet, Jan, as ouer van kinders, allemaal van jylle wat ouers het weet, jy wil die beste vir jou kind hê, en om so ding te deurloop is, amper omdat ons oor dit nie vandagse tyd so baie sien nie, is nie 100% seker nie. So Jan, vertel net bykie vir ons, van dat Jan er in die kar geklim het en gesê, hey, geef my nog een scan. Wat het gebeur, wat het jylle beleef as ouers, vertel vir ons tot en met die operasie sal. Ja, Rassie, ja, toe hy vir my sê, luister papa, ek dink ons moet vanoggend MRI scan gaan. Dus ek soos, jy sien, dit is R8000, ek het nou al R8000 uitgehaal vir die eerste scan, en die medies is klaar goedgekeer nou vir die operasie, wat volgende week is. So, kom ons gaan vir die operasie, dat die dokter net kyk het alles reg is. So, as ouer, die ongeloof aan my kant was verseker daar gewees, want die manier hoe ek groot geword het, is nie in ons raamwerk gewees, hierdie wonderwerke wat gebeur het. So die sterkie het nog maar aan my geklou. En ja, ons is toe na die operasie toe, en ek, toe hy nou ingaan vir operasie toe, vraag nou vir die sister, luister, hoe lang gaan Jander in operasie sal wees? En sy sê vir my so 1.5 uur. Ek sê, nie, is recht so, en ek gaan toe gaan winkel toe en koop vir hom jelly babies, want dis wat hy wel gehad het, as hy wakker word jelly babies. Ja, want hy moet baie spring as hy klaar is, ja. Yes. En ek drentel toe daar in die hospitaal rond, en na so 3 kwartier toe kom die orthopeed daar uitgestorm my uit die operasie lokaal uit, en hy soek my. Maar hy is rarig, mooi Engelse woord, seker maar flat spin. En ek sê, wat gaan nou? En hy sê, nee, hy wil net seker maak, is hy linkerknie. Ek sê, ja, nee, dit is verseker sy linkerknieg. En hulle het gemerk, linkerknieg, op die hospitaal vormstel linkerknieg, op al die dokumentaties staan linkerknieg. Ek sê, nou, hoe kom vraag nou dit? Hy sê, nee, hy het oopgemaak, en die ligament, een keer niks nie. Hy is heeltemaal intact, daar is niks stikkend nie. Nou, as mens op die MRI video kyk, en op die foto's kyk, en hy duidelik sien, snip vir snip, hoe hy die ligament gaan, en hy wees, hy is heeltemaal af. So, dit is, ja, ek het toe eindelijk begin lag, toe die orthopeed nou half so damstrak is, ek weet toe nou waar het gaan, en hy sê vir my, dit is nie een grap hierin, hy doog, hy het verkeerde knie gebeet, hy wil net seker maak, hy die radioloog al gebel, hy 2 keer ingegaan met die camera om te kyk, maar die ligament is heeltemal intact, so. Yes, dit is wonderlik, met ander woorde, dit is nou nie, hierdie story is net een story van, ah, ek het bietjie seer gehad, en nou is het beter, hier was specialiste betrokke, en MRI is betrokke, en die dokter was seker, en al was pijn, en toe is al niks fout met die ligament. Jan, dit is een amazing getuienis, ek bedoel, allemaal van ons, wat jy goed nie elke dag sien, wonder, jy weet, los jy nou die operasie, maar jy het dit gedoen, en hier is hier die getuienis nou. Vertel vir ons, hierdie belevenis in jylle gesin, wat het hierdie, want dit is amper asof God in die oomblik net afpik en sy hand op jou gesin sit. Wat het in jylle gesin gebeur na hierdie event? Ja, Rassie, ek dink vir my en my vrou en vir Jander was het rarig miskien sê ongelovige ervaring nie, maar het was vir ons goed om te sien hoe God in kinders deesdae werk. As ek sê, ek het nie groot geword met hierdie norm van genesing en God wat wonderwerke doen nie. Om dit te sien is vir ons gesin rarig, dit ons geloof versterk, vreselik. En dis vir my baie, baie mooi om te sien hoe God in kinders werk, in vandagse lewe ook.
jong ouderdom dat hy hulle aanraak en deur hulle aanraking dat nog mense aangeraak word. So dis vir my regtig, dis vir my regtig goed. Ja, dis iets wat heeltemal verander nê. Dis nie net 'n Jan laaste ding net van my kant af vir jou. Jy het nou hierdie hele proses gesien en ons sal nou vra dat wat Jan daar ook deel. Maar jy as pa in jou kind se lewe, kon jy sien dat na hierdie gebeurtenis dat iets in Jander se lewe of sy verhouding met die Here verander het? Ja, beslis, Rassie. Ek kan sien dat Jander 'n vertroue in God gekry het en in die Here. En dat in sy oë is daar nou niks meer onmoontlik nie. Everything is possible. As God aan jou kant is, is dit 'n done deal. Eintlik by die einde van die dag. So. So een tree in advance in geloof. Jander, vertel jy vir ons, ek het vir jou pa gevra, maar wat het met jou gebeur, toe jy nou agterkom en jy seker weet, die Here het definitief 'n wonderwerk om doen in jou liggaam. Wat het met jou gebeur? Okay, ja, so, ek het voor hierdie incident nou gebeur, het ek my Bybel gelees en nou en dan, en ek het gebid, maar dit was sonder soos mening eintlik. Soos ek het maar gebid omdat ek 'n Christen is, want ek moet bid en ek het Bybel gelees want ek moet Bybel lees. Maar na hierdie insident het dit regtig my hele lewe verander. Dat ek het Bybel gelees want ek wil Bybel lees en ek het begin bid want ek wil met God praat. So dit het regtig vir my 'n hele ding verander en soos ja, dit was net amazing. Wat is iets wat jy anders ervaar in jou eie verhouding met die Here behalwe voor die tyd was dit, jy het geweet is die regte ding om te doen en ons weet was die sleg nie, maar nou het hier iets gebeur en God het amper half meer reëel vir jou geword, as ek so kan sê, nee. Ja, dit is 100% so, ja, basically dit. ek weet ek jou woord uit jou woord uit. Nou, as ons nou die einde van jou story kom, niks is vir jou onmoontlik nie, God se realiteit, jy weet, hy se realiteit, jy het het gevoel in jou eie lewe en eie lichaam. Jy het my vertel, na hierdie gebeurtenis, het jy soortgelyk vir ander mense bedien. Vertel vir ons 'n bietjie van die ander ervaring wat jy gehad het. Ok, ja, so, ek gaan toe na hierdie operasie nou weer 'n paar keer na hierdie jeugding toe. En my een pel kom daar aan en hy het ook nou 'n knieprobleem. En hy vertel toe nou vir ons en die meneer sê nou, ek moet nou vir hom bid. Want ek het ook die knieprobleem gehad en nou het hy die knieprobleem. En ek bid toe vir hom, en ek bid toe ernstig vir hom, en ek vra die Here se genesing. En na die tyd, toe vra die meneer ook vir hom, wat kon hy nie doen nie, wat hy nie kon doen met sy knie nie. En hy sê, hy kon nie sy knie so achter hom optrek nie. En die meneer sê, nee, hy moet dit doen, en hy doen dit met gaan maak. En hy spring hier op en af van opgewondenheid, want hy sê nie kon rugby speel nie en niks. En, ja nee, dit was net vir my baie great om te sien die Here werk nog steeds. Jander, ons het nou nie hierdie voorbereid, dit wat ek nou gaan vra nie, maar as jy vir die mense daar buiten enige iets kan sê van mense wat ook nog nooit so iets beleef het nie, of mense wat dink, ach nee, jy weet, God werk nie meer vandag nie, hy het nie begeerd om in ons leven betrokken te wees, of hy doen nie meer wonderwerke nie, wat sal jy vir mense sê? Ja, ek sal sê, soos wat die Bybel sê, vra en jy sal gegee word, en ek sal sê, bid net vir God, vra vir hom, Hy sal vir jou doen as dit die regte ding is wat gedoen moet word. So ja. Awesome. Geloof van 'n kind. Miskien sit jy vanaand en jy kyk hierdie program. Die wonderlikste is, ons het al baie goed gesien, ons het al baie dinge beleef. Ons weet, Here het al ouens se lewens aangeraak. Maar elke keer is dit amper soos 'n kersie op die koek as jy weet, dat jy weet, dat jy weet. Dis nie sommer net, maybe die Here het dit nie gedoen nie, en het ek maar net beter gevoel. En Jander en Jan, hulle se gesin, het die Here wonderwerk om doen. Dan wil ons hoor, en wat wil hy, jy moet hoor, dat die Here vir jou ook een wonderwerk kan doen. En dat God se begeerte is, om in jou leven te werk. Ek denk soms aan die skrif, wat sê, een goeie pa, sal nie vir sy kind, een klip gee as hy vir my brood vra nie, of een slang as hy vir my vis vra nie. En dan sê die vers onder, hy sê, hoeveel te meer sal die Vader nie vir julle van sy gees gee, vir die wat hom vra nie. En dis wat Jan nou sê vandag. Miskien is dit tyd dat ons as gelowiges, soos kinders, die Here vra en vertrou dat hy vir ons sal gee, en met hulle getuienis vertrou ons dat jy ook vanaand sal hoor, miskien sit jy met 'n kwaal in jou liggaam. Dan sien ons in die Nuwe Testament dat Jesus sê, hy vandag nog in die Nuwe Verbond, na die Ou Verbond, nog steeds in ons lewens wil werk,
en ons wil aanraak. Ek gaan vir Jander vra om die aand vir ons af te sluit en om vir jou te bid. So as jy nou daar sit en jy het 'n knie of jy het 'n elmboog of 'n skouer of iets wat fout is in jou liggaam en jy vertrou die Here vir 'n stuk genesing, vat sommer jou hande of laat die ou wat saam met jou kyk sy hand vat en net op die liggaamsdeel sit wat jy vertrou die Here moet aanraak en dan gaan Jander sommer hier oor die internet vir jou bid. Jander, sê vir ons bid. Dankie Here dat jy ons hier so by mekaar gebring het. Ja, ek gaan hier kort en kragtig hou. Ek wil net bid vir al hierdie mense wat nou hierdie video gaan kyk, Here. Dat as enig iemand in hulle gesin of enig iemand wat nou kyk enige pyn het, Here, dat iets sal kom genees. Here, ons vra dit nou met ons dien maar in u heilige naam. Amen. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het by ons program. Ons is volgende week weer hier 6:00 op Duet Online met 'n volgende getuienis. Dankie dat julle ouens saam met my kom kuier het vanaand hoor. Tot sins en bless you.